Ken sy vir Stacy? Sy sal nie vir Stacy ken nie. Stacy is 'n klein verhaal, 'n short story wat ek geskryf het back in the day toe ek op skool gewees het. Nou Stacy is 'n meisie van die fletse, baie aantreklike dame, baie mooi dame. Nou Stacy en Dik Ding is by mekaar. Dik Ding is net die hele oudste in die skiem. Dik Ding het die kebie, Dik Ding het die kinders. Stacy weet nie, maar Stacy val verlief op Dik Ding. En Dik Ding laat vir Stacy dink en glo, jy, die is wat dit is. Ek is jou man, ek is jou enigste en jou laaste man. Maar almal in die community weet jy Dik Ding gee vir Stacy nou en dan net so 'n vinnige klap. Skop haar onder haar voet uit, maar Stacy wil nie wegbly nie. Eendag eindig Stacy by 'n party op. Sy kom meet 'n skoolvriend van haar. Ander laaitie was sy, hulle het gekoppel op skool. Skoolbanke, jou first love. En die ou sê waar, "Joh Stacy, kyk hoe lyk sy, sy lyk nog altyd so mooi. Maar ek is sorry om te sien die nok op jou body." Plus die school love van haar, hy weet al klaar waaroor het gaan, man. Hy ken ook vir Dik Ding. Einde van die aand, sy en die school love, hulle twee word by mekaar en dan one thing lead to another en hulle twee slaap toe saam. Maar die mense by die party sien hoe gaan sy en die school love in die kamer. En Stacy hoor, hulle is op pad om wat Dik Ding te gaan sê van wat Stacy maak hier by die party. Stacy ding op haar voete vinnig en hastig wat sy nou maak, want sy weet as Dik Ding nou iets stiek, Dik Ding gaan vir haar slat vir almal die mense en hy sê wat Stacy wil hê nie. Stacy hulle polisie toe. Stacy sê weer die polisie mense, jy high school lover het vir haar verkragt by die party. Nou Stacy was geforce gewees om hy te doen. Want sy het geweet as Dik Ding uitgaan stiek, Dik Ding gaan vir haar. Die next dag klop die boere daar high school lover se deur, sy ma maak oop, sy ma van die nuus uit. Die ma se eerste woorde is, ek nooit die expect van haar kind af nie. Die ma heel en die boere stel nie belang aan die ma se feelings nie. Hulle sit vir high school lover in die tronk vir 4 jaar, 5 jaar. Soos hy high school lover in die tronk in is Dik Ding en Stacy weer by mekaar. Ek weet nie hoe kom dit nie, maar Dik Ding is net iemand wat vir Stacy aan mekaar abuse het, aan mekaar. En eendag toe abuse haar net 'n bietjie te veel en Stacy verloor haar lewe. Daai selfe boere tel vir Dik Ding op en hulle sluit vir Dik Ding ook op. Hy kry ook lyf in die tronken. Maar Mandy kom met Dik Ding vir high school love in die tronken. Dik Ding het nie geweet high school lover is innocent nie. Mandy wat hulle twee saam hang in dieselfde selle in, kom hier hulle mekaar se stories. En Dik Ding sê vir high school lover, "Weet jy wat? Ek weet sy het vir my gefear back in the day, man. Ek weet ek het jou high school meisie afgevat." En high school lover sê vir Dik Ding, "My bro, weet jy wat? Ek het nog nooit 'n meisie gekrag nie. Die aand het net so opgeëindig dat ons twee in een kooi op saam eindig." Dik Ding, minister Dik Ding sê nog vir my bro, sy is hier onskuldig. Was dit nie wat Dik Ding nie? Né? En sal high school lover sy hele 5 jaar gesit het. Maar high school lover kry net 6 maande en hy kom toe uit due to Dik Ding se testimony in die hof in. Die moral van die storie is, sy as 'n female, sy kan nie albei kante benefit nie. Choose your side and stick to it. As jy verkeerde decisions maak, sy kan nie 'n niks persoon se lewe opmos nie. Daar is nog 'n blink aan bo van die storie. Was die wat Dik Ding se testimony in die hofie, dan sal high school lover nooit uitgekom het nie. So as jy by 'n party is or whatever, wees versigtig met wie jy slaap. As jy wil 'n dik ding is, wees versigtig hoe jy mense slat. Want dit kan jou laaste slaap is of jou laaste slat en eindig daar op in die vuurkop by die mense. Maar op die einde van die dag, dis net my storie. Het is hier mense se storie buite nie. Fucking slaap op buite die padde.